Goeiedag en baie welkom by hierdie oordeenking. Dis 'n voorreg om saam stil te word en te dink oor hoe ons meer soos Jesus kan word. Hoe ons kan lief hê, selfs wanneer dit vir ons moeilik is. Dink vir 'n oomblik aan die spanning wat jy al beleef het wanneer jy voel jy het te min om te gee, maar tog word jy uitgenooi. Jy kry 'n boodskap, 'n vriend vra vir jou hulp, want daardie persoon, jou vriend, voel oorweldig. Jy kyk na jou week en jy sien is reeds vol, vergaderings, projekte wat wag, gesinsverpligtinge. Jy voel moeg. En jou eerste reaksie is, ek het eenvoudig nie tyd nie. En jy voel die spanning in jou bors, jy wil jou skedule eintlik vashou. En tog hoor jy daardie fluistering. Wat as jy jou visie en jou broodjie van tyd deel? Want jy sien die seentjies se broodjies en visies is vandag dalk in ons hande, ons tyd, waarin ons eerder wil vashou. Of dink aan 'n afgetrede vrou wat elke maand net haar pensioengeldjie kry, skaars genoeg vir kos en medisyne. En tog, elke maand sit sy 'n klein gedeelte eenkant. Dis vir die Here, hy gaan iets daarmee doen, sê sy. Wanneer die gemeente vra vir serpe vir die kinders wat nie warm klere het nie, is sy die eerste een wat aan die brei spring, en sy koop elke maand die wol wat sy nodig het om te kan aanhou hiervoor brei. Sy kon so maklik haar weergawe van visies en broodjies vashou, maar sy kies anders. En kyk wat doen die Here keer op keer. Lees saam met my. Toe het hy die 5 brode en die 2 visse geneem, na die hemel opgekyk en die seën gevra. Daarna het hy die brood gebreek en het vir sy disippels gegee om aan die mense voor te sit. Hy het ook die 2 visse onder hulle almal verdeel. Al die mense het geëet en genoeg gekry. Die wonder gebeur toe die seentjie gee wat hy het. Toe hy bring wat hy het en dit in Jesus se hande sit. Al was dit menslik gesproke heeltemal te min om meer as 5000 mense te voer, kan Jesus iets hiermee doen. In ons wêreld leer ons om vas te hou aan ons tyd, aan ons energie, aan ons geld, aan ons veiligheid, aan ons gemak. Ons dink ek het niks oor om te gee nie. Of ons dink, dis of te min, of dis net genoeg. Ek moet vashou. Maar Jesus nooi ons, bring dit. Bring jou tyd, jou energie, jou geld, jou moed, en sit dit in my hande. Hy herinner ons dat hy moes vir ons sal sorg. Hy sal mos nie iets uit ons hande uitgryp nie. En hy weet ook wat ons nodig het. Hy sien ook ons honger raak. En hy weet hoe om vir ons almal te bly voorsien. Wanneer ons dus met oop hande na hom toe kom, raak dit 'n gesprek oor alles wat ons is en wat ons het. En hierdie gesprek vind plaas in verhouding met hom. Ons kan dan saam met hom kyk na die wêreld om ons en na wat ons het. Ons kan sonder skuldgevoel of druk saam met hom dink oor wat ons kan bring. Hy leer ons om te onderskei wat goed en reg en verantwoordelik is. En dit wat ons kan bring is vir ons elkeen anders. Hier in hierdie gesprek herinner hy ons sag en vol genade dat ons eintlik nie kan kies om net vir God te lief te hê en nie ook vir ons naaste om te gee nie. 1 Johannes 4 vers 20 herinner ons wie sê hy het God lief, maar sy broer of suster ignoreer, leef eintlik 'n leuen. Liefde vir God spoel oor as liefde ook vir ons medemens. Meegevoel is deel van wie ons is as ons Jesus volg, as ons sy vriende is. En ons liefde vir God word sigbaar in hoe ons ander liefhet. Hoe ons ander liefhet deur ons tyd, ons gawes, ons vaardighede, hoe ons hulpbronne gebruik en deur hoe ons mekaar bemoedig. Dis nie altyd maklik nie. Jy voel dalk die uitdagings en onsekerheid rondom dit wat jy het. En dit kan maak dat ons na binne toe keer. Dat ons metafories ons voordeure wil sluit en seker maak hier binne het ons net genoeg. Maar Jesus nooi ons. Kom saam in my wêreld in. Kom kyk. Vertrou my en leef saam met my in vryheid. Onthou, jy is geliefd en ek onderhou jou.
sien raak dat jou lewe 'n betekenisvolle instrument in my hand is en dat jou lewe dus kan vrug dra. Dalk wil jy dis saam met my dink. Waar hou ek my visie of broodjie van tyd en energie angstig terug, omdat ek bang of oorweldig is? En moenie skuldig voel soos wat jy bewus word nie. Kyk net, luister net en praat eerlik en gemaklik met Jesus hieroor. Wonder saam met hom, hoe sal dit lyk as jy saam met Jesus anders kan leef? Dink, waar hou ek dit wat die Here my gee, my hulp, my gawes terug, omdat ek onseker is oor wat môre gaan gebeur? En vra dan vir Jesus die genade om nie in vrees of angs te lewe nie, maar om oor te gee aan 'n lewe van groter vryheid, saam met hom, soos wat hy jou lei. Kom ons bid saam. Here Jesus, ons erken dat ons dikwels bang is om met oop hande te leef. Ons hou vas aan ons tyd, aan ons energie, ons geld, en dit is dikwels omdat ons onseker is oor môre. Help ons om U genoeg te vertrou om oper en meer bewus te leef. Help ons om mense raak te sien en hulle nie net te wil wegstuur nie. Leer ons om U lief te hê deur ons naaste lief te hê. Gebruik ons klein bietjie visies en broodjies, ons tyd en ons energie, ons gebede, om ander te voed en om hoop te bring. Amen.